Het jy al ooit gewonder hoekom sommige projekte misluk ten spyte van 'n goeie plan? Die geheim lê daarin. Prestasieanalise. Deur projekprestasie te verstaan, kan bestuurders koste-effektiwiteit verseker en beheer oor begrotings handhaaf, wat onverwagte finansiële slaggate voorkom. Sleutelmaatstawe sluit in kostevariansie, verdiende waarde en kosteprestasie-indeks (FP). Kostevariasie toon of 'n projek oor of onder begroting is. Verdiende waarde meet vordering relatief tot die begrote bedrag. FP evalueer die koste-effektiwiteit van begrotingsgebruik. Gereelde ontledings beklemtoon areas wat aanpassings benodig. Monitering van hierdie maatreëls verseker ooreenstemming met begrotings- en tydlyndoelwitte. Ten slotte, die ontleding van prestasiemaatstawe is noodsaaklik vir die bestuur van projekkoste en die versekering van begrotingsbeheer dwars deur die projeklewensiklus. Dankie dat u by ons aangesluit het.